Wat het hulle vandag vir jou geleer by die kres? Huh? Die denk van die kies aan mekaar. Aan mekaar? Hoe aan mekaar? Is dit reg? Is een geegie. Ai, Jana. Nou leer hulle nie veel van die provinsies nie. Nou sê gou vir my die provinsies. Pumayanga. Mapumal. Pumayanga. Vrijstaat. Pumayanga. Lampupo. Noord. Nwaka. En die ander noord. Wagweg. En die gauw. Gauteng. En die vrij. Vrijstaat. Jana, hoeveel jaar oud is jy? 3, 4. My Jana, 2 jaar oud. Hou jy van boekies lees? Huh? Lees mama vir jou elke aan boekies.